Meisie van die Oseaan. Hoofstuk 1: Die storm. Tande word wakker met die geluid van golwe wat breek en die skerp steek van sout op haar vel. Haar kop klop terwyl sy haarself van die nat sand af opdruk, haar oë knipperend teen die fel sonlig. Die laaste ding wat sy onthou, was die boot, haar oom se visvaartuig wat woes in 'n storm aan die kus van Wes-Afrika geslinger het. Sy het hom gehelp om nette te herstel toe die lug swart geword het en die see hulle ingesluk het. Nou is sy hier, alleen op 'n strand wat sy nie herken nie, met geen teken van haar oom of die boot nie. Die strand strek eindeloos voor haar uit, begrens deur 'n digte woud van verwronge bome en wingerde. Thandi, 12 jaar oud en rats van jare se klim in mangrovebome, vee die sand van haar geskeurde rok af en staan op. Haar vlegsels swaai toe sy omdraai, soekend na enigiets bekend. Daar is niks, geen hitte, geen rook, geen stemme nie. Net die wind en die verre roep van vreemde diere wat sy nie ken nie. Sy het dit nie toegeweet nie, maar Thandi het uitgespoel op 'n plek genaamd Nyktera, ver van haar huis. Sy is nie gesteel deur mensehande nie, maar deur die storm, afgelewer aan 'n land wat nie haar naam ken nie. Hoofstuk 2: Die wildernis. Tande waag haar in die woud in, haar kaal voete wat in die koel grond wegsak. Sy het water nodig, kos, enigiets om vir haar te sê waar sy is. Toe hoor sy dit, 'n skerp, blaffende laggie. Sy vries en loer deur die blare. Lang, skraal figuur verskyn. Hy het hare soos 'n hyena se maanhare en 'n grynslag vol stoutigheid. Wel, wel, sê hy, sy stem skerp en skurwe. Wat is dit? 'N verlore vis wat uit die see uitgespoel het. Ek is nie 'n vis nie, snou Thandi, haar rug reguit. Ek is Thandi. Wie is jy? Naam se Jabi, sê hy, terwyl hy om haar sirkel soos 'n aasvoël wat sy prooi dophou. Jy hoort nie hier nie, sê meisie. Dit is Nyktera. My gebied. Voor Thandi kon antwoord, stap nog 'n figuur nader, 'n breëgeskouerde vrou met 'n ernstige gesig en arms soos boomstamme. Los haar uit, Jabi, sê sy ferm. Sy is geen bedreiging vir jou nie. Haar stem is diep, bestendig, soos die laag grom van 'n leeuwyfie. Sy draai na Thandi. Ek is Nia. Wat het jou hierheen gebring? 'N Storm, sê Thandi, haar keel droog. Dit het my oom se boot weggeneem. Ek weet nie waar ek is nie. Haar dapperheid van 'n oomblik gelede het begin verdwyn toe die waarheid insink. Sy is alleen in 'n wêreld wat sy nie ken nie. Nia knik, haar oë sagter. Die see is 'n slinkse dier. Jy is ver van die huis af, klein een. Hierdie plek hou nie van vreemdelinge nie. Jabi snork. Sy sal nie 'n dag oorleef nie. Maar Thandi trek haar skouers reguit. Ek sal oorleef solank ek moet. Sy mag in skok wees, maar sy is steeds Thandi van Hinterland, die trotse dogter van die matriarg Naladia. Hoofstuk 3: Die roep van die see. Nyktera was niks soos Thandi se dorpie nie. Die mense hier het beweeg soos diere, elkeen met hul eie manier om te oorleef. Jabi was rats en skelm, altyd op soek na 'n geleentheid. Nia was standvastig, beskermend maar wantrouig. Daar was ook Kita, 'n klein, blitsige meisie met oë soos 'n meerkat, wat Thandi vanuit die skadu's dopgehou het, en ouderling Mpu, 'n ou man met 'n stem wat gekraak het soos 'n ou olifant se trompet, vol wysheid, maar moeg van die jare. Dit is asof hulle half dier, half mens is, dink Thandi. Net soos die folklore stories wat my ouma vir ons in die nag vertel het, wanneer ons om die vuur gesit het. Aanvanklik het hulle haar vermy. Thandi was 'n buitestander, 'n meisie wat na sout geruik het en in 'n aksent gepraat het wat hulle vreemd gevind het. Maar sy het nie moed opgegee nie. Sy het gekyk hoe Nia water uit 'n versteekte fontein tap, hoe Jabi in bome klim om vrugte te steel, hoe Kita gras in matte vleg. Thandi was nog altyd 'n vinnige leerder. By die huis het sy nette herstel en strikke gebou saam met haar neefs. Nou gebruik sy daardie vaardighede om haar plek hier te verdien. Op 'n dag het 'n sterk wind deur die woud geskeur en Kita se kosbare matte weggewaai. Thandi het agterna gejaag, hoog in die takke geklim om die laaste een te gryp voordat dit in die rivier verdwyn. Toe sy dit teruggee, het Kita gestaar en toe, vir die eerste keer, geglimlag. "Jy's nie nutteloos nie," sê sy. Kita het nog nooit iemand se boom sien klim nie. Dit was ewe snaaks as indrukwekkend en skielik het sy Thandi in 'n nuwe lig gesien. Hoofstuk 4: Die vergete waarheid. Maande het verbygegaan en Thandi het haar plek in Nyktera gevind. Maar ondanks alles het die see haar steeds geroep in haar drome. Een nag, onder 'n hemel vol sterre, het sy op 'n krans bo die oseaan gestaan. Die golwe het teen die rotse geslaan en in hul ritme het sy 'n taal gehoor wat net sy kon verstaan. 'N Figuur het vorentoe gestap, 'n vrou gedrapeer in vloeiende klere van silwer, haar hare 'n vloedgolf van donker stringe wat soos die nagsee geglinster het. Haar oë, diep en eindeloos, het Thandi se blik gevang. "My kind," fluister die vrou, haar stem dra oor die donderende golwe. "Dit is tyd." Hoofstuk 5: Die keuse. Thandi se asem vang in haar keel. "Wie is jy?" Die vrou glimlag, hartseer in haar oë. "Jy het my nog altyd geken." En skielik oorweldig herinneringe haar, herinneringe wat sy nooit gelewe het nie. 'N koninkryk onder die golwe, 'n ma se slaapliedjie wat deur die getye dra, 'n kroon van koraal en parels op haar kop. Die vrou raak sag aan Thandi se wang. "Jy is nie van die land nie, my kind. Jy was nog nooit. Die storm het jou nie gesteel nie, dit het jou teruggebring. Jabi, wat uit die skadu's kyk, hyg, sy is een van hulle." Die ander staar haar aan met 'n mengsel van ontzag en vrees. Maar Thandi skud haar kop. "Nee. Ek is Thandi van Hinterland, dogter van Naladia." Die vrou se oë blink. "Naladia was nie jou ma nie. Sy was jou beskermheer, gestuur om jou te beskerm. Jy is die verlore prinses van die Oseaan Koninkryk. En die see het gekom om jou terug te eis." Thandi sluk swaar. Moet sy die familie los wat sy gemaak het? "Ek behoort aan twee wêrelde," sê sy uiteindelik. "En ek sal nie een verlaat nie." Met een laaste kyk na haar vriende, stap sy in die golwe in, na 'n bestemming wat sy nooit kon indink nie. Op die strand fluister Ziri, "Sy sal terugkom. Sy het beloof." Legendes eindig nooit regtig nie, hulle begin net weer.